Jy is geskakel op die groot byt, daai sekonde was net advertensie op radio. Ek en die advertensies in kompetisie met die laaste sin daar. En toe gee ookie man net 'n kans. Ons so, dan met ons in die Alklee Dr. ehm um, Jakob sê Jaco. Jaco Deeken. Lekker Jaco Deeken, Jaco Deeken, 'n jenk uit die hoof van Vetsas en ek sê gisterand vir my vrou kyk na jou na jou biew, jou bio wat jy vir ons stuur en ek sê jy mag ken ryk Jakob, ek weet nie hoekom nie. En toe herinner jy my 25 jaar terug, het ons oorkant mekaar as studente gebly in Uniwel Bloemfontein. Ja, dit het ons anders gelyk. Ons het heeltemal anders. Gehad, ja, het ja. nou ons het na hare bo so gegaan, is onder. Maar nou sou dit soveel mooier. So Jakob, <laughs> baie goed om weer te <laughs> sien. Okay, nee. Ehm um, ons begin by die begin. Ehm um, julle is die skakeling met die departement van onderwys FETs. Maar wat is FETs? FETs is 'n organisasie waar ons skoolbeheerliggame behoort. Mm. Nou, onthou ons het geen staatskole in Suid-Afrika nie, ons het openbare skole. Nou openbare skool behoort aan 'n skoolgemeenskap. Mm. So dis 'n aparte regspersoon en hierdie regspersoon se arms, oe, bene, het, dis jou beheerliggaam. Mm. So beheerliggaam word lid van FETSAS en ons ondersteun hierdie skole dan in beheeraspekte of governance in Engels, op leierskap en bestuur. So julle hoe skakel julle presies met die departement van oorheid? De moet jy met, met 'n goeie verhouding opbou nie? Ons moet 'n goeie verhouding hê. Hulle moet ook van jou hou anders is dit deur heel te doen. Ja, oorheid is baie keer so. Hoe sê die Engelse love it relationship. Mm. Ons mm. moet kan saamwerk, maar ons moet ook mekaar kan verskil. As daar mm. nie handboeke afgelaai is nee, help nie, help dit nie om sterk koffie nie. Ja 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 ja. Uh, ja ja ja. En dan moet hy ernstig met mekaar sê, hoekom sien die onderwysers nie klaskamers nie? Hoekom mm. sien nie handboeke nie? Maar ons is belangrike vennoote, so ons mm. kan nie konstant in konflik met mekaar wees nie, mm. want dit dit vernietig skole en dit sit 'n skoolhoof en personeel half u in die middel. Jy beklei die ouers as beheerliggaam aan een kant dalk, maar mm. die departement aan die ander kant en, en ouers voel vasgevang in die middel. Mm. So is belangrik dat ons moet en kan saamwerk. So Fietse ons beplan 'n paar brandpunt vergaderings vir hierdie jaar nog. Ehm um, jy weet wat het julle al gedoen en wat is nog in die, in die pipeline wat ja, joh, groot kwessies is? Ja, die drie groot goed wat ons hier jaar op Hartloop skool finansies baie slaggate. Ehm um, mense wat onnosel gedoen met geld. Hoor se hmm. geld, wat geld weggerak. So wat is die slaggate? Hoe kan jy dit vermy? Die tweede een en dis een wat wat baie reaksie ontlokke skole en sosiale media. Hmm. Wat moet ek doen? Wat moet ek nie Schoen, doen nie? Joh, en, nie? Hmm. My, dis heeltemal 'n nuwe uitdaging nie. Ongelooflik. Ek meen dis 'n nuwe spasie waar ons skole begin leef want dis die realiteit van die kinders en dis 'n generasie ouer mense wat nie noodwendig weet hoe om dit te hanteer nie hmm. en en dis deel van skool en die laaste een gaan oor etiese leierskap hmm. wat doen goeie leiers onder moeilike omstandighede om 'n regte besluit te neem. Dis eintlik uh, interessant met ons LER bo met uh, meneer Lesofie, hoe aktief hy op Twitter, maar hy's ook baie hands-on. Ek weet, ek weet mense verskil baie met hom, maar as hy gegaans is by skool, hy is daar. Af wat ja, skool oop maak as hy daar en hy en hy en hy, hy spreek probleme aan. In ja, um, ander provinsies moet jy brief skryf vir die LER ja. en dan wag jy weke en maande. Daardie tegnologie dit vir ons baie makliker maak om vinniger te hanteer. So mm. daar's nadele, maar die voordele is so groot. Ek dink ons stap te min in in dit wat daar gebeur. Nee, verseker. Ek het nog 'n hele vra hy so Jacques. Um, so ons gaan nou verder gesels. Gister geskakel op die groot ontbyt, ons gesels verder met Dr. Jacques Deeken en hy is adjunkt uitvoerende hoof van Vetsas. Ehm Jacques is nou vinnig gesels oor wat jy nou presies doen en ek weet die skakeling met onderwysers en aan die departement van onderwys. Maar nou sien ek hyso 'n uh, Onderwyser kan punte verdien. Jy weet SARO punte of SARO en dan CPDD punte. Ja. Uh, waar, waarom is dit ingestel en wat is dit presies? Ja. Kyk, onderwys het het begin profe professionaliseer. Hulle het 'n Raad vir Onderwysers en die belangrike ding wat die Raad nou besluit het, is jy is nie meer goed genoeg om net universiteitopleiding te kry nie. Dinge verander so vinnig hmm. so onderwysers moet deurlopend opgelei word. Hmm. So dis hierdie selfde punte wat dokters en prokureeërs en so meer ook as professionele mense moet moet verdien om op hoogte te bly van ontwikkeling. Mm. So vir ons is dit ook belangrik as FETs terwyl onderwysers geleenthede bywoon wat ontwikkelingsgeleenthede is oor leierskap en toepassings wat hulle in in beheer en bestuur kan doen, dat onderwysers ook dan punte professionele ontwikkelingspunte daarvoor kan verdien. Mm. En so jy moet te vergadering bywoon, so dit kan net swel dan dan tel ook. So dis deel van leierskap, bestuur en so jy kan Die mense sê as jy aliefets as geleentheid hierdie jaar bywinkel, kies op 45 punte per jaar bymekaar maak. Of oor oor die 3-jaar termyn onderwysers met 150 punte oor 3 jaar bymekaar maak. Kan jy nou, daai punte inruil vir 'n naweek by ATKV Oord? Nee, ek. Dis ouelike idee. Dis 'n lekker idee om hulle te motiveer. Waarom is fiets as uh, pro-moedertaal onderrig? Wat 'n groot is 'n baie erg debat altyd. Moet dit daar onderrig? Ja. Dit is die beste geleentheid om te ontwikkel. Mm. Dit is die beste geleentheid om te groei. Mm. En as jy 'n kind wil laat leer In 'n ander taal dan plaas jy eintlik 'n demper op sy voet, dis sy groei potensiaal, sy ontwikkelingspotensiaal. Mm. En nou, sê, die Suid-Afrikaanse grondwet praat spesifiek in die, in die aanhef, ons moet die potensiaal van elke mens ontwikkel of ontgin. En jy kan net die beste doen in 'n moedertaal. Mm. Ek dink dit is belangrik as ons praat van moedertaal, is daar baie keer 'n verwarring dat dink dit is Afrikaans. Afrikaans ja, ja. is een van die moedertale. Mm. Afrikaanse kinders het die voordeel onte kan studeer uh, tot en graad 12, te kan skool gaan in Afrikaans, in by universiteite gaan studeer, maar die meerderheid Suid-Afrikaanse kinders het nie daai voorreg nie. Moet skielik in 'n ander taal studeer en werk. Hm. As mens kyk na kurrikulumveranderings en samestelling, ek is self deur 'n hele paar in my skoolloopbaan. Uh, wat is julle rol as as FETs as met die samestelling van 'n kurrikulum? Ja. Ons is nie in die klaskamers basies nie. So ons as beheerliggaam Um, ons sorg dat alles daar is dat klasonderrig kan plaasvind. 'n Beelaga om 'n struktuur en 'n veilige omgewing skep waar dit in kan plaasvind. So ons moet seker maak daar is boeke vir die kinders. Daar is 'n onderwyser in die klaskamer, daar's tegnologie, die ligte is aan. Daar's banke om op te sit. Maar die kurrikulum gedeelte, dit laat ons nie hande van die professionele mense die, die onderwysers. Hmm. So die onderwysers en die onderwysvakbonde, hulle werk baie meer met die kurrikulumkomponent. Wat ons wel doen, ons ouers klagtes het oor die kurrikulum, is dat ons hierdie klagtes al bymekaar maak en dit deur via die skoolhoof na die departement toe deurgee. So die klaskameronderrig is 'n nie gedeelte waar fetsels baie direk by betrokke is nie. Hmm. Indien watter organisasie behoort die LO onderwysers lewensoriëntering? Jy gaan vir my nou sê, Marsas. Ehm <laughs> um, <laughs> Dit het so mooi gewees het. Ehm um, ja, so net, ek sou net wou probeer net soos my ou onderwysers nou terug terug <laughs> keer het, so laat Safir dit van die veldskool en alles. Is, is, is ons weet die Oos-Kaap weet ek nou geweldig probleme heeltyd in Oos-Kaap. Maak se watter departement nie maar ja. veral met onderwys ook. Maar is daar provinsies wat groter uitdagings het as ander provinsies? Ja, Jorney, ek dink elke onderwyses so dinamies en dis 'n baie ja. groot stelsel nê. Nee. Ons praat van 12 miljoen kinders wat wat in die stelsel is. En, 23719 skole, so dis groot. So elke provinsie het sy uitdagings, maar stelselgewys. Die Oos-Kaap is ons baie oorbekommer. Daar word baie energie en hulpbronne in, in huispandeer om die Oos-Kaap te help en daai mense is regtig in 'n groot nood. Die skole presteer ten spyte van die departement nie, as gevolg van die departement nie. Die skole in Limpopo trek ook baie swaar. Ehm um, die stelsel is besig om te verbeter. Ons is baie bekommerd oor KwaZulu-Natal. Alle aanleidings is dat hier ons ooknte bus op 'n afgrond afjaag. Mm, mm, en, so. en die staat sou baie vinnig moet ingryp. Uh, maar elke provins het sy uitdagings. Mm. Jy wa jy bly, jy weet dit is 'n lewendige debat. Dis te veel kinders vir vir die skole wat in die provinsies. Mm. Mm. So dis 'n mm. ander tipe mm. uitdaging wat wat hier beleef word. In die in die landelike areas is om boeke betyds afgelewer te kry. Uh, maar stelsels die drie groot provinsies te kort aan skole spesifiek hier, maar onderwys is dinamies. So ek uh, elke dag spring eintlik iets nuuts in enige provinsie uit. Ja, ek het al besorgd gedink as jy net so sukkel met die boeke, gee dit gee dit vir Coke en SAB wat nou nie meer bestaan nie maar vir die biere. Jy weet, daar's altyd iewers ter gelang het hulle die boeke ook aflewer. Hulle het 'n stelsel. Kan jy nie die verspreiding pleu? As jy nou die hoof van onderwys in Afrika kyk, maak jy nou minister. Wat's die eerste ding wat jy sal verander? 'n Bietjie van 'n curb hop vraag. Ja, Frank? jy nou, nee, ek dink ek sal ek sal lak 22000 skole het ontslaan. Mm. Hm. Ernstig? Um, Ernstig. Ernstig. Ek's nie kwaad vir my skool waar ek was nie. Maar aan die einde van die dag, die hele klimaat, dit wat by my skool gebeur word bepaal deur die hoof wat daar staan. As ek 'n berig lees om te sien daar 70 kinders wat in een klaskamer is sonder sonder tafels. Hoe is dit moontlik? Waar is die skool hoof? Mm. jy jy kry 'n onderwyser vir elke 35 kinders. So iemand sit iewers. Iemand is nie by die skool nie. Kom is die persone by die skool nie kom sy al gekla nie. Die nie, nie, nie. Mm, so. As die skool vuil is, dan is dit mos nie departement, dit is nie die president se skuld as die skool vuil is nie. Daar's mos nou 'n skool wat die ja. werk daar mee doen. As onder, as ouers sê daar's 'n dronk onderwyser in die klas of hy het nie opgedaag nie. Waar was die skoolhoof gewees? Mm. Dis mos hy of sy wat daarna moes gekyk het. Um iemand het gesê hy's baie hy's banger vir 'n trop leeu's. Ag vir 'n trop skaape wat deur 'n die leeu gelei word as 'n trop leeu's wat deur 'n die skaap gelei word. Mm. En dis die realiteit in onderwys. As jy nie 'n leeu het wat voorstap nie. 'n Goeie skool hoef kan in haaglike omstandighede hier met bitter min hulpbronne 'n ongelooflike werk doen. Mm. So ons moet ons hoofde wat wat goed presteer en die ekstra ons moet hulle koester. Mm. So in kort jy, ek dink dit gaan terug op leierskap. Mm. Mm. Ons moet 'n 'n skoolhofprys begin instel hier in Suid-Afrika. Baie baie dankie vir die kuier. Dankie jy Orney. Ons sien jou in Bloemfontein weer. Maak ges.